is jou grootste orgaan en bedek jou hele lichaam. Dit is ook die zwaarste orgaan en is omtrent so 15% van jou lichaamse gewig. Dit is belangrijk dat jy 'n gesonde vel het, zodat het goed kan asemhaal, sowel as gifstowwe kan afskei. Nou, jou vel bestaan uit drie lae. Eerstens is jou epidermis, dan is dit jou dermis en dan is dit jou hypodermis. Ons baie funksies van die vel, maar net gou-gou vlugtig, is die afskeiding van sebum. Nou, sebum is jou natuurlijke olie, wat die reguleer van die pH handhaaf, sowel as ook jou vel sag en soepel hou. Tweedens is hitteregulasie. So wanneer het warm is, skei jou vel sweet af wat dan evaporeer en sodoende die temperatuur verlaag. En dan ook jou capillary sal dilate wat dan meer hitte vrystel. Derdens, absorptie. Die vel kan sekere komponente absorbeer en dan ook is die vel 'n barrier wat sekere komponente uithou, so nie alles penetreer tot in die vel nie. Excretie van sweet sal nie net help om hitte te reguleer nie, maar het gee ook jou vel of jou lichaam 'n kenmerkende reuk. Beskerming. Die vel beskerm die rest van die lichaam teen trauma en dan ook gevoel. Die vel besit beide motories en sensoriese senuwee. Baie belangrik vir my is jou suurmantel en jou pH-balans. So behalwe die feit dat die vel 'n baie dinamiese orgaan is en dat daar baie prosesse die hele tyd gebeur, voel ek dat jou suurmantel seker een van die grootste misconception areas van die vel is. En het is baie belangrik dat ons noukeurig kyk na die suurmantel en dat jy na jou suurmantel sal omsien. So basis is die suurmantel 'n dun vet film wat die vel beskerm en hy bestaan uit sebum, sweet, transpirasie en water, epidermale vette en keratinosietselle. Nou die pH van die vel is baie delikaat. Normale of 'n neutrale pH is 7, waar die vel se pH so wat 4.5 tot 5.2 is. En dan enigiets bo 7 saam dan meer na alkali toe. Nou die suurmantel is daar om jou vel soepel en sag te hou, bakteriële infeksies te inhibeer en sowel as vochtverlies te voorkom. Nou indien jy iets soos 'n seepsel gebruik wat 'n alkali is, gaan dit die pH van die vel affekteer en jou suurmantel afbreek, wat dan nie net gaan dehydreer nie, jou vel kan nie so mooi na homself kyk nie, en jy gaan ander dinge soos pigmentasie ensovoorts tot 'n gevolg hê. So ongelukkig is dit nie net seep wat die pH van die vel gaan affekteer nie, maar dinge soos die son, rook, hoë alkoholinname, verkeerde reinigingsmetode, nie 'n goeie velsorgroetine nie, ensovoorts sal alles die suurmantel van die vel afbreek en sodoende jou vel oopmaak vir baie meer faktore wat hom kan beskadig. So soos wat ek gesê het, die suurmantel is 'n baie belangrike en baie delikate area van die vel wat baie min mense eintlik onthou en na kyk, maar as jy 'n produk gaan koop, is dit belangrik om te kyk dat die pH van die produk gelyk staan aan die pH van die vel. So interne faktore sal ook die pH van die vel belemmer en dit is hormone. Stres kan 'n faktor wees, as jy ly aan konstipasie kan dit 'n faktor wees, en dan slegte slaapgewoontes, soos byvoorbeeld te min slaap, gaan ook die pH en die suurmantel van die vel afbreek. So vir 'n gesonde vel is dit baie belangrik dat jy kyk na jou pH en jou suurmantel en sover as wat jy kan beide eksterne en interne faktore vermy, sodat jy 'n gesonde vel kan hê.